In die vorige video het ons gekyk na polinoomvergelykings en spesifiek het ons gekyk na die faktorstelling. So net so vinnig weer kyk, faktorstelling sê dat as x minus a 'n faktor van f(x) is, dan sal f in hakies a gelyk wees aan 0. Of ons kan ook stel dat as f(x) gelyk is aan 0, 'n oplossing van x gelyk aan a het, dan sal f in hakies a gelyk wees aan 0. Ons het 'n voorbeeld gedoen en toe die vraag gevra, as ons 'n derde graadse vergelyking het of 'n polinoom x tot die mag 3 plus 2x kwadraat minus x minus 2 bepaal of 1 'n nulpunt is of 'n oplossing is. Onthou, as 1 'n nulpunt of oplossing is, dan is x minus die oplossing 1 sal dan 'n wortel wees of 'n faktor wees van daai vergelyking. Goed, so nou het ons uitgewerk en ons het 1 in vervang in ons funksie en ons het gesien dat ons kry 0. So volgens die faktorstelling is x minus 1 dan 'n faktor of x gelyk aan 1 sal 'n oplossing wees of 'n nulpunt van die funksie f. Goed, nou gaan ons 'n bietjie verder gaan en sê okay. Nou het ons 'n faktor, bepaal die ander faktore. So ons het tot hierdie stadium geleer van langdelings. So ons as ons weet dat x minus 1 is 'n faktor, dan kan ons met langdeling bepaal wat die ander faktore is van hierdie vergelyking. Goed, so ons het dit geleer met langdeling kan ons dit so doen of ons kan net losgemaakte koëffisiënte gebruik. Ons net die koëffisiënte neerskryf. En ons kan dit met langdeling oplos. Onthou net dan moet dalende magte van ons faktore wees, dan mag nie gapings wees nie, soos daar nie x tot die mag 3 is nie, sal hier 'n 0 kom. Of x kwadraat is nie. So kom ons doen langdeling, ons sê ons minus 1 gedeel deur 1 gee vir ons 1. Dan maal ons dit met elkeen en kry ons 1 maal 1 is 1, 1 maal minus 1 is minus 1. Dan trek ons hierdie af, so daar word 'n minus en daar word 'n plus. Daai gaan altyd natuurlik 0 wees en dan kry ons 2 plus 1 is 3. Dan bring ons die 1 af. Altyd kyk ons na die eerste getal. 3 gedeel deur die eerste ene. 3 gedeel deur 1 is 3. 3 maal 1 is 3. 3 maal minus 1 is weer minus 3. En ons trek af. So daar word 'n plus. Daar word weer 0. Daar word 2 en minus 2. En dan vat ons weer 2 gedeel deur eerste en 2. So dis 2. 2 maal 1 is 2 en 2 maal minus 2 is minus 2. As ons nie gelyk aan 0 kry op die einde nie, weet ons ernstig is daar 'n fout, want ons weet dat x minus 1 moet 'n faktor wees, want as ons 1 daarin vervang, dan kry ons 0. So ons weet dit is 'n faktor. Nou, wat ons gaan byleer, is sintetiese deling. So sintetiese deling doen julle ook op skool. So waar ons nou altyd werk met die eerste getal, en ons deel altyd met die eerste getal van ons faktor, gaan ons nou sê, ok, ons vat x minus 1, stel dit gelyk aan 0, met ander woord ons kry die oplossing of die nulpunt, wat 1 is, en ons gebruik nou daai 1 vir sintetiese deling. So sintetiese deling werk ook met die koëffisiënte. So kom ons skryf die koëffisiënte neer wat ons al klaar gekry het van ons vergelyking, so dit is 1, 2, minus 1, minus 2. So sintetiese deling teken ons so 'n blokkie, en ons sê dan, daar is so klein blokkie op die einde, dan sê ons bring altyd die eerste ene af net soos hy is. Soos 1. En in plaas van om te deel, maal ons met 1. So ons sê 1 maal met 1 geef ons 1. En nou in plaas van aftrek, tel ons op. So ons sê plus. So 2 plus 1 geef ons 3. Dan vat ons weer die 1, maal met 3, kry ons 3. Ons tel weer op. So, minus 1 plus 3 geef ons 2. En dan maal ons weer 1 maal met 2 geef ons 2. Ons tel op, so minus 2 plus 1 geef ons 0. En daar is ons res. So, daar het ons met die selfde bewerking ook geskry 1, 3 en 2. En onthou altyd, daar sal ons konstante wees. So, as daar die konstante is, dan is daar x en daar is x kwadraat. So, ons antwoord gaan wees, x minus 1 is ons oorspronklike faktor, waar ons begin het, so ons weet dis 'n faktor, en dan die vermenigvuldig met x kwadraat plus 3x, wat ons hier gekry het, plus 2, so dis ons ander faktor. Dan kan ons hierdie met
faktorisering natuurlik oplos. Ons skryf wat sy faktore van 2 is, mos 2 en 1. En is al 2 positief, so in hierdie geval gaan dit x plus 2 en x plus 1 wees. So die faktore gaan wees x minus 1, x plus 2 en x plus 1. So wat ons nou net op moet gaan kyk is, hulle vra gewoonlik faktore in 'n spesifieke getallestelsel. So as hulle vir jou sê in 'n reële getallestelsel moet ons natuurlik reële wortels hê, soos hierson. As hulle sê in 'n komplekse getallestelsel, dan sal ons enige wortels kry al is dit 'n negatiewe wortel ook, kan ons dit oplos met imaginêre getalle. In hierdie geval kry ons maar net die wortels. Soos hier. So, kom ons kyk gou-gou na een van die vraag 2 sommetjies. Nou sê hulle, los op die volgende vergelykings as x gelyk aan 0, 3 'n oplossing is. So kom ons kyk. Ons het 'n funksie 3 minus 5x kwadraat plus 8x minus 6. En hulle sê x gelyk aan 3 is 'n oplossing. So ons weet dat as x gelyk aan 3 'n oplossing is, dan gaan x minus 3, wat ook al die oplossing is, gaan 'n wortel wees of 'n faktor van die funksie f(x). Goed. Nou weet ons daai is 'n oplossing. So nou weet ons, as ons kyk na x gelyk aan 3 wat die oplossing is, kan ons met sintetiese deling die res kry. So ons skryf die oplossing en ons skryf dan net ons koëffisiënte. So x3 mag 3 se koëffisiënt is natuurlik 1 minus 5. Daar is 'n x wat 8 is en minus 6. Ons kan 'n blokkie maak daar op die einde. Onthou ons bring die eerste af, 3 maal 1 geef ons 3, tel op, dan kry ons minus 2, 3 maal minus 2 geef ons minus 6, dan kry ons 2, plus 2, 3 maal plus 2 geef ons 6, plus 6, en die antwoord is 0. So ons faktore gaan wees, x minus 3, x kwadraat minus 2, plus 2. En daai kan ons kyk, 2x plus 2. Onthou, daai is altyd ons x, daai is ons x kwadraat, want daai is ons konstante. So, as ons kyk na hierdie vergelyking, hierdie het nie reële wortels nie. Maar ons kan natuurlik met ons formule. So, as ons kyk na die formule, is gelyk aan minus b plus of minus b kwadraat minus 4ac, 2a. En daar is natuurlijk ons a en ons b en ons c. So sê daar ook staan a, b en c. So minus minus 2 wat b is. En dan minus 2 kwadraat minus 4a is 1, c is 2. So vierkantswortel plus of minus natuurlijk deel deur 2a. Dan kry ons 2 plus of minus 4 minus 8, is 'n vierkantswortel gedeel deur 2. So, dan kan ons hierdie natuurlik verder vat, en ons sê plus of minus minus 4, is 'n vierkantswortel oor 2. Ok, nou, minus 4 weet ons natuurlik bestaan uit vierkantswortel van 4 en die vierkantswortel van minus 1, vermenigvuldig met die vierkantswortel van minus 1. Dit geef ons dan 2i. So, nou weet ons, daai is 2 plus of minus 2i gedeeld deur 2. Daai kan ons net opdeel in 2 breuke, dan kry ons 2 oor 2 plus of minus 2 oor 2i, wat natuurlik gaan wees 1 plus of minus i. So die ander wortels gaan ons dan skryf as daai 'n oplossing is, weet ons dat x minus hierdie oplossing gaan ons wortel wees. So x minus 3, x minus 1 minus i, x minus 1 plus i. So waar kom hierdie vandaan? So onthou ons sê x minus wat ook al die oplossing is. So as die oplossing is 1 plus i, dan gaan dit minus 1 minus i wees wat ons hier het. Of plus i plus 1 gaan dan wees, daar gaan wees minus x minus 1 minus i. So daar gaan x minus 1 plus i wees. X minus 1 plus i.
So daar is die drie wortels in komplekse getallestelsel. As hulle sê gee die wortels in 'n reële getallestelsel, mag ons natuurlik nie imaginêre getalle hê nie, dan sou jou antwoord gestop het by die oplossing. So daai is in 'n reële getallestelsel die oplossing. En hierdie sal wees in 'n komplekse getallestelsel die oplossing. Goed. So gaan probeer van hierdie somme en kyk of jy die antwoorde kan kry op daai vergelykings. Let net op, sintetiese deling kan ons net doen met lineêre faktore. So wanneer ons 'n kwadratiese faktor het soos hierso, moet ons gewone langdeling met losgemaakte koëffisiënte of die gewone langdeling gebruik soos wat ons dit hierso doen. Daai moet jy gebruik as jy 'n kwadratiese wortel het. Goed, doen gerus hierdie oefening en dan kyk ons of jy dit kan regkry. Goed, as jy die oefening klaar gedoen het, daar is die oplossings van daai oefening. Hier is al die oplossings. So onthou as hulle vra vir die wortels, dan sal jy die antwoord gee in wortels. As hulle vra wat is die oplossing of die waardes van x, dan sal jy die waardes van x gee. So in hierdie geval, as hulle hierso vra wat is die oplossing, sal dit wees x gelyk aan 1, x gelyk aan minus 2 en x gelyk aan minus 1 wees. Met imaginêre getalle gaan daai natuurlik ons oplossing wees. So die antwoord gaan wees 1 plus of minus i. En die ander oplossing was natuurlik gewees. Wat ons moet doen, daar sy ander oplossing was 3 gewees. So die oplossing sal wees x gelyk aan 3 en x is 1 plus of minus i. So daar sal jy sien ons antwoord daarso is 3 en 1 plus of minus i. Daar is die res van die oefening se oplossing, so gaan kyk of jy dit reg kry. As jy dit nie reg kry nie, gaan net terug en kyk waar jy 'n fout gemaak het. Goed, so dit is die oplossing van 30 graadse vergelykings.